Dis so lekker om vandag saam met jou te kuier. En uh, ons is aan die einde van ons Heilige Gees reeks waar ons uh, kyk uit die woord wie en wat die Heilige Gees is en hoe hy ons kom help. Nou, hoor gou-gou wat Jesus sê in Johannes 14 vers 16 en ek lees uit die Afrikaanse Bybel vir almal. Hy sê: Ek sal vir die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander helper gee. Die helper is die heilige gees die gees sal altyd by julle bly hy is die gees wat vir julle sal wys wat alles waar is. Oor die laaste 2 weke het ons ontdek hoe die Heilige Gees kom om ons nie te maak in wedergeboorte. Daarna het ons gepraat oor hoe die Heilige Gees ons kom volmaak, hoe hy vreugde, goddelike vreugde in ons kom insit, hoe sy gawes in ons geaktiveer word en hoe hy ons in staat stel om 'n impak te vir die koninkryk van die Here op aarde. Nou vandag gaan ons so 'n bietjie kyk wat beteken dit uh wanneer ons in die gees wandel want dis 'n term wat die Bybel gebruik. Hy praat van om uh deur die Gees gebore te word. Hy praat daarvan om deur die Gees vervul te word en dan vandag staan ons stil by hierdie groot waarheid. Wat beteken dit om in die Gees te wandel? Nou ek dink ons moet eers een ding uitklaar en dis die feit dat hierdie is 'n groot Bybelse waarheid dat God het ons gemaak om met hom te wandel. Seker een van die mooiste oomblikke in die hele Bybel is daardie oomblik in Genesis 2 vers 7, wanneer ons God aantref by die maaksel die mens op daardie stadium letterlike klont stof wat daar lê en hoe God buig oor die mens en dan die lewensasem in die mens inblaas. Die resultaat van hierdie verskriklike diep intieme koneksie met God is dat Adam dan met God wandel. Dis die natuurlike ding. Adam stap saam met God Adam leef saam met God. Maar dan kyk jy na die storie van die Bybel hoe hierdie verskriklike oomblik gebeur waar sonde plaasvind. En skielik word hierdie intieme naby wandel met God word verander na 'n klomp nuwe woorde, woorde soos afstand, woorde soos verwydering, probeer, godsdiens 'n buiking om by God uit te kom. En dit word die storie van die mens, hoe die mens probeer om weer hierdie intimiteit met God reg te stel. En dan lees ons in Johannes, wanneer Jesus opstaan uit die dood en hierdie verreëse Jesus in Johannes 20 vers 22, sy disippels weer raakloop en dan sê die Bybel en hy het op hulle geblaas, nie soos in Genesis en gesê ontvang die heilige gees. sien redding is baie meer as 'n buskaartjie hemel toe. Redding is soveel meer as om net te wag vir eendag sodat ons eendag by die Here kan wees. Ek en jy kan nou in 'n verhouding met hom staan. Ons kan nou met hom wandel. Ons hoef nie te wag vir eendag nie. Nou wat op aarde is hierdie term want hy klink maar so 'n bietjie vreemd om te wandel in die gees. Nou, ek wil 'n storie vertel vir jou om dit te verduidelik. Ek het grootgeword in 'n Vrystaatse dorpie met die naam kopies. Dalk weet jy waar dit is. Ehm um, en ons het daar in Stasiestraat 'n klein vyf vyf vertrek huisietjie gebly en uh, my ouers het vir my 'n fiets gekoop. My eerste fiets as 'n jong laity is dit 'n baie opwindende ding. Jy het jou eerste fiets gekry en uh, my fiets het het wielietjies aangehad wat jou help om hom te laat om hom te ry. En uh, hierdie wielietjies was nou uit die afsien ook baie lekker maar ook baie frustrerend want 'n seun wil baie meer met 'n fiets doen as wat die wielietjies toelaat. Nou natuurlik is dit voor McDonald's, so jy kan maar voorstel ek is op die fiets en ek ry die fiets en ek kry nie reg om die fiets te ry nie. Nou wat o seën dan doen as jy begin om die wielietjies te buig sodat hulle klein bietjie meer in die lug op staan en dit stel jou in staat om dan so klein bietjie meer te manoeuvreer. Maar ek kan eintlik nog nie fietsry nie. En ek sal nooit vergeet die dag wat uh, ek hierdie fiets daar het en so gefrustreerd is en uh, as 'n klein seentjie my ouma na my toe kom, kan jy glo my ouma leer my fietsry. En ouma kom en sy sê: "Nee man, nonsense. Kom ons haal die wielietjies af en vandag leer ek jou fietsry." sien sy het by my kom staan. Sy het vir my verduidelik hoe werk dit. Hoe gaan ek my balans moet hou? Hoe ek moet momente moet behou wanneer ek trap? Maar toe gebeur 'n ding wat as 'n kind en 'n en 'n geheue van my kinderjare nooit vervang kan word nie. Wanneer ek die prentjie onthou van hoe my ouma agter my aan hardloop met die fiets en my leer hoe om fiets te ry. Sy gryp my saal so netjie onder my buude en sy hardloop saam. Ons het saam geval, ons het saam opgestaan, ons het weer probeer. Ek het weer geval, sy het my opgehelp en elke keer het sy gesê Jy kan, ons gaan aanhou tot jy dit reg kry. sien dis presies wat die Bybel sê die Heilige Gees met ons kom doen. Is dat die Heilige Gees wat ons te stuur is dat Jesus die Heilige Gees as 'n geskenk stuur om letterlik ons lewe hier agter die saal te kom vat en in ons oor te fluister terwyl die Heilige Gees ons die hele tyd help om hierdie goddelike lewe wat Jesus moontlik gemaak het te kan leef. Om te wandel in die Gees beteken om in verhouding met die Heilige Gees te leef. Dit beteken om die hele tyd bewus te wees daarvan dat hy in jou is. Dit beteken dat jy weet dat hy tree vir tree jou help met al die uitdagings van die lewe. Dit beteken dat jy weet dat wanneer jy deur moeilike tye gaan, hy in jou oor fluister dat jy ingesluit is in die oorwinning van Jesus Christus. Dat hy in jou oor fluister dat God se krag 'n werklikheid is. Dat hy in jou oor fluister dat nik die liefde wat God vir jou het kan verander nie. Wanneer die Heilige Gees agter jou aanhardloop en jou dra in die lewe en hy sê Jy is want hy is. Jy kan want hy kan. Om om in die gees te wandel beteken dat ons ook die hele tyd gaan verander. Wanneer wanneer 'n mens loop, sê dit baie van hoe gesond jy is. Ek het so 'n paar weke terug 'n uh, besering op 'n voet gekry en die hele lockdown tyd was 'n hinke, pinke, invalide staat waarin ek was. Maar die oomblik toe dit begin gesond word, toe verander my loop. En so kom die Heilige Gees letterlik om ons loop te verander, die manier wat ons onsself posisioneer in die lewe kom verander hy. Hierdie is 'n groot waarheid dat wanneer ek en jy elke dag met heiligheid hand aan hand loop, is dit onmoontlik om nie te verander nie. Paulus verduidelik in 2 Korintiërs 3 vers 18 vir ons aan die hand van 'n voorbeeld uit die Ou Testament, as hy sê, hy sê ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die gees is. Paulus vertel 'n storie uit die Ou Testament waar Moses op die berg gegaan het om die wette ontvang. En wanneer hy op die berg is in die teenwoordigheid van die Here, dan begin hy blink en hy kom af van die berg af met letterlike sluier oor sy gesig om die blink wat hy het weg te steek en maar die realiteit is soos wat die dae verbygaan, dan raak Moses se blink minder en hy gebruik nou aan die sluier om weg te steek die feit dat die blink nie meer daar is nie. En Paulus gebruik hierdie vers om te verduidelik dat dit sien die wet het nooit die vermoë gehad om ons te verander nie. Al wat het vermoë het om ons te verander is die teenwoordigheid van God. En wanneer die Heilige Gees langs ons lewens inskuif om ons te dra, om God se waarheid in ons lewe in te spreek, dan stel hy ons in staat om te verander sing oor jou lewe staan daar geskryf onder konstruksie. Die oomblik wanneer jy Jesus Christus aanneem as Here, dan kom die Heilige Gees en jou lewe word letterlik 'n bou site. Nou ek weet jy het jou ooit gebou het nie, maar dis nogal 'n reëlike deurmekaar spul wanneer daar gebou word. Daar nou, daar's 'n blou druk, daar's 'n plan waarna elke elke een wat bou aspireer om te sê dis wat ek wil regkry. So rukkie terug het ons kantore gebou hier by die kerk en ons het mure afgebreek en gate ingebreek en elke nuwe persoon wat ingekom het, het na die prentjie gekyk en gesê, "Wat is die plan? Waarmee is julle besig? Hoe gaan nie hierdie ding op die ou end lyk?" Sien, ek en jy moet verstaan dat God het 'n plan van hoe ons lewens moet lyk en daardie plan het 'n naam en sy naam is Jesus. Hy's die blou druk plan van ons lewe. God gaan met niks minder tevrede wees as dat ek en jy soos Jesus sal lyk nie. Maar nou gee hy vir ons die Heilige Gees as die projekbestuurder wat hier op planeet Aarde in hierdie omstandighede waar ons is op hierdie bou-site te kom werk. En hy kom en hy vat bakstene, soos die woord, en hy bou ons lewe daarmee. Hy gebruik sement, letterlik soos geloof wat alles aan mekaar hou. Hy kom sit balke op, gebed wat ons lewe sterk maak. Hy kom sit singplate op wat letterlik soos community is wat ons lewens toemaak. En hy bou 'n konstruksie, 'n lewe van liefde. Dis die rol en die werk van die Heilige Gees om dit te kom doen. Nou die Bybel verduidelik vir ons hoe lyk 'n lewe wat sonder die wandel in die Gees gebeur. In Galasiërs 5:16 staan die volgende. Hy sê: "Maar ek sê vir julle, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie." Ek ek bring 'n onderskeid tussen hierdie twee goed aan die een kant die gees en aan die ander kant die vlees. Nou hoe lyk like 'n lewe sonder die Heilige Gees? En dit dis eintlik 'n verskriklike versie en dit is nie eens lekker om om te lees nie, maar ek moet hom vir jou lees want dis wat die Bybel sê. Hoe lyk like 'n lewe? Hoe lyk like ek? Hoe lyk like hierdie vleeslewe van my sonder die wandel in die gees, sonder die teenwoordigheid van die Heilige Gees? En dan verduidelik Paulus dit so. Hy sê die werke van die vlees is geopenbaar. En dit is oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toernigheid, naaiwer, tweedrag, partejskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelike dinge. Kan jy glo die Bybel gebruik altyd die woord dergelike dinge. Dergelike dinge is moeilikheid. Sonder die Heilige Gees is dit die potensiaal waartoe ek en jy in staat is. Maar dan skryf Paulus en loof die Here vir hierdie goeie nuus wanneer hy sê, hoe lyk like 'n lewe wanneer ons in die Gees wandel? Wanneer ons hierdie intimiteit van die Gees beleef wat ons help. En dan sê hy, maar die vrug, nie die werke, die vrug van die Gees is liefde en blydskap en vrede en lankmoedigheid en vriendelikheid en goedheid en getrouheid en sagmoedigheid en selfbeheersing. Vrug, nie werke. Werke beteken jy doen dit vrug beteken jy dra dit dit gebeur sien ek bly hier rukkie al in die Vrystaat en ons het 'n paar perskebome en ek het al baie paar perskebome gesien en ek moet nou eerlik vir jou sê ek het nog nooit 'n perskeboom gesien wat daar ergens in jou tuin staan en jy sien hoe druk hy 'n perske uit hoe hard probeer hy om perskes te dra nie 'n nee, perskeboom dra perskes want dis sy aard En dit is asof asof die Bybel hierdie preentjie gebruik om vir my en jou te verduidelik dat wanneer ons in die Gees wandel, wanneer ons in die teenwoordigheid van God se heiligheid is, wanneer sy heiligheid intrek neem in ons lewe, is die mees natuurlike gevolg van sy teenwoordigheid vrug. Was een ander boom wat nie vrug dra nie. En dis 'n kersbosboom. 'n Kersboom is 'n dooie boom en hy word versier met goed van buite. Dit kom nie van binne nie. Hy produseer dit nie. En dis die prentjie van godsdiens. En so baie keer word Christene uitgevang op 'n op 'n stuk skynheiligheid want ons probeer dalk wees wie ons nie is nie. Ons probeer vrugdien toonstel wat ons nie dra nie. Ons sit versierings en blink goedjies aan om mooi te lyk en iemand te beïndruk. Maar dis nie waarvan die Bybel praat nie. Hy praat van hierdie verhouding wat ek en jy kan beleef met God die Heilige Gees wat ons sal in staat stel om werklike vrug te dra. Die vrug van liefde wat ander mense in ons lewens die vrug en die voordeel van sal geniet. Nou hoe doen ek dit? Hoe kry ek dit reg om hierdie ding te doen? Jesus sê die volgende. Johannes 15 vers 4. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra uit homself as dit nie in die wingerdstok bly nie. Net so kan julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy sal veel vrug dra, want sonder my kan julle niks doen nie. Die geheim is om in Jesus te bly. Maar my vraag is dan, hoe bly ek in Jesus? Hoe bly ek in hierdie verhouding? My antwoord is eintlik 'n een eenvoudige een en dit is moet net nie uit dit uitgaan nie. Moenie uit die woord gaan nie. Leef in die woord. Gaan vind jou lewe in die bladsye van die Bybel. Dit beteken om nie uit gebed uit te gaan nie. Gaan vind jou lewe in gebed, in verhouding met die Here. Moenie uitgeloof uitgaan nie. Moenie toelaat dat negativiteit en en praatjies wat jou wat jou geloof afbreek, jou hart oorweldig nie. Bly in geloof. Bly in community. Bly in die in die gemeenskap van gelowiges, in die fellowship van ander gelowiges, want daar is jy veilig en daar bly jy in Christus. En hierdie grendeltyd is dit dalk nie eenvoudig gewees nie. Dit was jy kon nie na 'n kerk toe gaan en daar gaan community beleef nie. Jy kon nie in jou community groep by mense uitkom nie. Maar dit beteken nie dat jy nie in 'n community kan leef nie. Want solank as wat jy 'n telefoon het en solank as wat jy oor 'n muur met iemand kan praat en solank as wat jy erns met iemand kan connect, kan jy community beleef. Maar ek en jy moet die besluit neem om te sê Ek gaan in dit bly. Ek bly in die woord, ek bly in gebed, ek bly in geloof, ek bly in community want dan sal my liefde by lewe die lief die vrug van liefde kan dra. Die vraag oor wandel in die gees is as ek en jy elke dag gereed om toe te laat dat die Heilige Gees ons meer verander. Miskien moet ons partykeer eerlik wees, diep eerlik. Miskien moet ons baie keer na onsself kyk en die vrae vra. Wat op aarde gaan aan op hierdie bousite? Wat se stukke gemors en chaos het ek in my lewe ingedra en lê nou hier wat die Heilige Gees wil wegvat? Want dit vat die dit verander die prentjie van die blou druk. Weet jy dan is die wonderlike waarheid van wat ons vandag leer, is dat die Heilige Gees sal kom en hy sal die ou geroeste stuk yster in die in die stikkende boksstene en die goed wat nie gewerk het nie en en, en al die vuil goed en stof van 'n bou-site sal hy kom wegvat. Want weet jy wat? Dat God is meer oortuig van wie jy kan wees, van wie ek kan wees as wat ons ooit sal wees. Sy gees is so oortuig dat jy soos Jesus kan lyk, like, dat hy onophoudelik sal werk aan my lewe sodat ek soos Jesus sal lyk. Like. Want hy verstaan wat dit is wat Jesus aan die kruis reggekry het vir my en jou. Dit vra soms om eerlik te wees. Jy weet nou in lockdown was McDonald's toe en dit was baie makliker. Maar nou's McDonald's weer oop. En skielik is ek gekonfronteer met die vrug en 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 wondere mens en, en stoe jy soms as jy kwaad is en as jy ongelukkig is want dis my go-to place. Wat's jou go-to place? Waarna toe hardloop jy? Wat is die stik in wat jy gaan vashou? Wat is die stik in wat jy gaan vertroetel? En dan sê die Heilige Gees, ek sal jou help. Ek sal jou selfbeheersing gee. Ek sal jou geduld gee. Ek sal jou vrede gee soos wat jy dit nodig het. Miskien kan ons vandag hierdie gebed bid en sê Here, asseblief, sal U U Gees opnuut my lewe laat kom volmaak sodat ek met heiligheid hand aan hand kan loop terwyl ek al hoe meer verander om soos Jesus te word. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie vir U Gees wat uitgestort is om ons te kom help. Dankie vir u Gees wat agter ons inkom om ons aan die voetsaal te vat. Dankie vir u Gees wat lewe in ons ore spreek, die waarheid van die evangelie. Dankie vir u Gees wat vandag vir ons sê, niks kan my liefde vir jou verander nie. Dankie vir u Gees wat vandag sê, die oorwinning van Jesus was 'n finale oorwinning. Dankie vir u Gees wat vandag sê, u sal vir ons sorg en niks kan ons uit u hand uitruk nie. Ons is veilig by u. Dankie vir u gees wat ons in staat stel om te verander. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen.